Hy die rede hoekom ons vanmôre weer mekaar gekom het is juist net ons van Konwe se kant af dat ons ook ons stem uitbring vanmôre om te sê maar wat in Suid-Afrika gebeur is onaanvaarbaar. 1 en 2 dat ons as gemeenskap van Konwe en die skool as drijfveer daarachter dat ons ook sê is genoeg en juist in ons gemeenskappe waar ons van hand af kom wil ons die kinders bewust maak dat geweld is nie die norm nie. Geweld is laat die norm nie, want geweld het die norm geraak in ons gemeenskappe en ons sê genoeg is genoeg. Ons ook daarop uit om juist ook die hierdie plakkaat demonstrasie vir ons seuns te sê hou jou hande van die vroumense af. Stop die boelie, want die meeste in context kry jy gevalle waar baie van die seuns die meisiekinders boelie. En ons wil daardoor sê met hierdie plakkaat demonstrasie en ons ook vir seuns leer. Ons weet as 'n leerkurwe ons kinders moet geleer word dat geweld moet nie goed gepraat word in ons gemeenskap nie, maar van ons kant af, van Konwe Premier se kant af, is die eerste stap in die regte rigting om vir ons kinders te sê, we're not going to allow abuse at our school, we're not going to allow violence against women, and we're not going to allow violence against girls in our school. But the other side of the coin is also real, that there are also abuse, that women also abuse men. And so we also want to eradicate that out of our society, and by doing this morning, we are saying that we have enough is enough, but still, there's also a learning curve for our kids to say, listen here, we can do our demonstration.